Da sê. Ons lees vir môre uit Genesis 17. Ons lees uit Genesis 17. Dit is nie ver om te soek in die Bybel nie. En dan kan hy so mal die oorsluit dan bid ek vir ons. Ons almagtige God, wanneer ons so luister na die reën wat so lekker val daar buite, Here. En ons weet, U seën hierdie aarde met lewegewende water, en 'n aarde wat dors na daai water, en ons weet hoe net lewe kan uitkom uit hierdie aarde. Dis asof dit hier in die bosveld gras reën wanneer dit so die water so op hierdie aarde val. So weet ons, Heer, uit genade en liefde, so betree ons wêreld en voorsien vir ons alles wat ons nodig het in ons lewensreis op pad na die ewige lewe, na die beloofde land, na die koninkryk van God wat ons al reeds gedeeltelik ervaar het. Ons word gesalf en geseën met die alomteenwoordigheid. En wanneer ons so praat van geseën en gesalf, dan weet ons, ons word opgeroep om te skyn U koninkryk vir die wêreld daar buite. En vanmôre word ons dan toegerus en ons word onderrig en ons kry die antwoorde wat ons nodig het, jy uit die woord van die Here. En ek bid dat elke persoon vanmôre hierdie woord sal hoor en dit hulle identiteit sal vorm. Of ons hier vanmôre in die gemeente by mekaar is, of ons in ons huis sit op Facebook, dat elkeen van ons werklik die stem van die Here in ons lewe sal hoor. Die Heilige Gees ons geloofsore sal oopmaak en ons oë sal genees van blindheid om die woord van God te lees in die werking van die Here en daai genade momente in ons lewe te ervaar. Dankie Here dat ons weet ons is nie alleen nie, maar ons word geseën met U wat saam met ons is in ons reis. Daarom is ons maar diensknegte U volk, Heer. Alles wat ons vanmôre gehoor het, dat ons deel is van U hoop, deel is van die uitverkiesing, ons met Here Jesus Christus, ons weet, ons het daai, dat hy ons saligmaker en verlosser is, het ons daai gesekerheid, dat ons deel is van die volk van God, deel is van daai hoop. Maar party van ons geloof is maar nog nie so sterk nie, dit wankel soms. En ek bid vanmôre dat hierdie woord vir ons daai sekerheid sal bevestig en ons geloof sal versterk in ons Here Jesus Christus. Vra dit naam van ons verlosser. Amen. Die tema van môre is dan die unieke band wat God met ons as mense het. Die besnydenis as 'n verbondsteken. Daarvan af vers 1, toe Abraham 99 jaar oud was, het die Here aan hom verskyn en vir hom gesê, ek is God die Almagtige, lewe na by my en wees opreg. Ek sal my verbond met jou sluit en baie mense uit jou land voorkom. Abraham het op sy knieën geval en toe sê God vir hom, dit is my verbond met jou, jy sal die vader wees van 'n menigte nasie. Jy sal nie meer Abraham genoem word, jou naam sal Abraham wees, want ek maak jou die vader van baie nasies. Ek sal jou baie vrugbaar maak, ek sal jou tot nasies maak en koning sal uit jou voortkom. Ek bring 'n verbond tot stand tussen my en jou nageslag en alle geslagte. Dis 'n belydende verbond. Ek sal jou God wees en ook die God van jou nageslag. God het ook nog vir Abraham gesê, jy moet jou vrou nie meer Sarai noem nie, maar haar naam is nou Sarai. Ek sal haar seën en vir jou 'n seën uit haar gee. Ja, ek sal haar seën en nasies en konings van volke sal uit haar voortkom. Hoe bietjie gesels oor 'n naam, dink bietjie, as ek so by van mense sit en kyk en hoe hulle self bekendstel aan mekaar, hou ek af van om te kyk hoe hulle self bekendstel. Is hulle trots op die naam en hoe hulle self bekendstel? Ek is Jan, Gert, Susan, Sadie, Jock. Is hulle die manier hoe hulle self dink wanneer hulle self bekendstel, is hulle naam maar saggies wanneer hulle dit vra. 'N Naam is nogal belangrik, dit sê baie van wie jy is. Naamkeuses is belangrik. As jy nog nie agtergekom het nie, is omdat jy nog nie 'n kind het nie.
Want veral wanneer daar 'n nuwe babietjie kom en die man en die vrou met twee gesinne met ewe skielike naampies en dan begin hulle vasse. Want wie gaan ons kind se nuwe naam wees? Gaan die kind die oupa se naam of pa se naam of oupa grootjie se naam kry of ouma of ouma grootjie aan my ma se kant of aan jou kant? En dan begin lekker spanning in families ontstaan. Wie se name kry hierdie kind nou eintlik? En dan partykeer net om vrede te bewaar, dan gee ons sommer die kind 'n volksvreemde naam soos Dawid. Vir my ek spot lekker daaroor. Want toe ek nog so klein was, in graad 1 sonnaarskool gekom, toe kom my ma by die juffrou aan. En sy sê sy kom net Jaak haal by die sonnaarskool. En die juffrou sê daar's nie 'n Jaak hier, daar's mos nog plaas. My ma sê wat bedoel jy? Daar's 'n tyd. Sy sê nee. Hy het gesê sy naam is Cornelius Johannes Erasmus. Want 'n naam is vir my belangrik. Ek hou daarvan om te weet wie se ek en waar kom ek vandaan en hoe lyk my familiegeskiedenis. Ek wil weet waar pas ek in en gelukkig as ek vol van die COVID-isolasie het ek so dokter Erasmus raak geloop daar in Rietfontein wat my presies gehelp het om te sê dat ek nie te veel bekommerd wees nie. Net daar 'n paar Jakobus saam ons familie Jaak geword as gevolg van hierdie spanning. 'N Naam sê baie. Dan is daar ook mense wat daarvan hou om te gaan uitvind wat hulle name beteken. Ek weet soos my vrou Debbie beteken in Hebreëus heuningby by en dit gaan oor hoe sy vir haar familie versorg en omgee in die vrolikheid wat sy uitstraal. Mesientjie se naam Jandrey beteken om regtig hoe hy durf het en weerstandigs vermoë en hoe hy alles aanpak. Dit is belangrik om ons name dink met jou naam sê hierdie vrou Elizabeth Webb meen dat ons name een van die mees intieme dinge omtrent ons identiteit is. Jou naam sê eintlik jou werklikheid, jou persoonlikheid wat dit saamvat. Sy sê ons word eintlik wat ons name verteenwoordig. Daar's baie in jou naam saamgevat as jy oor jou naam begin dink. Dis hoekom in hierdie gedeelte sien ons hoe God homself aan Abraham kom bekend. Toe Abraham 99 jaar oud was, het die Here aan hom verskyn en hom gesê: "Ek is God, die Almagtige." Nou kyk, God het ons baie name. Ons weet God se naam is Yahweh en God se naam is Elohim. En ons weet God is die herder en God is ons rots en God is ons veilige bewaring. Daar's baie name vir God en dit is sommer opmerklik wat hierdie name vir ons gaan beteken, hoe dit sy karakter saamvat in die som totaal van wie hierdie God is. Maar die Hebreërs sê hierdie naam van God, hierdie ek is die God die Almagtige beteken in die Hebreërs. Ek is El Shaddai. Dit het 'n spesifieke betekenis gehad, want hierdie woord El Shaddai vir God, alhoewel dit min gebruik was, het dit altyd te doen gehad met vrugbaarheid en 'n belofte van vrugbaarheid. En dis hoekom hy by Abraham kom en hy sê daar vers 2, ek sal 'n verbond met jou sluit. En baie mense het jou laat voorkom. Ek sal jou vrugbaar maak en jy sal 'n menigte nasies sal met jou voorkom. Waarom is hierdie verbond? Want ons moet sê, maar hierdie El Shaddai, hierdie God, hoe is hierdie God en hoe werk hierdie God in ons lewe? En daarom wil ek graag vir julle hierdie stukkie van die verbond verduidelik. Want ek dink nie ons verstaan die verbond nie. En die verbond is die goue draad wat reg deur die hele Bybel loop van Genesis tot in die boek van Openbaring. Die mooiste manier wat ek dink hoe verduidelik kan word, daar's twee. Die eerste een is 'n huwelik. Waar 'n man en 'n vrou kom staan en hulle beloof liefde en trou. Hulle sê ek beloof my liefde en trou vir altyd en in alle omstandighede. Alles wat ek het en alles wat ek is, deel ek met jou. Beloof hulle hierdie liefde en trou aan mekaar. Hierdie band van liefde wat tussen 'n man en 'n vrou tot stand kom, wat hulle beloof vir mekaar. En dan as die man het beloof, dan reageer die vrou op hierdie liefde van hierdie man en dan beloof sy dieselfde. Nou verbond kan ons so sien waar God kom en hy sê ek kom en ek kom dit in 'n verhouding met julle as my volk staan. Ek kom en ek beloof vir julle my liefde en my genade kom betree ek julle wel en ek het hierdie verhouding wat ek tot stand bring met julle vir die res van julle lewe. Nou is die vraag, hoe gaan ons reageer aan die ander kant van hierdie verhouding? Die ander mooi wat 'n voorbeeld wat ons kan gebruik is soos 'n kontrak, soos 'n ooreenkoms. 'n Kontrak weet ons is wanneer een persoon sê hulle het byvoorbeeld 'n brood
vir R30 en die ander persoon sê ek het R30 en dan sê hulle goed gaan jy my R30 gee en gee ek jou die brood die ander sê dit is reg hulle kom tot 'n ooreenkoms en skryf dit neer hulle skud hande en een gee die R30 die ander gee die brood en dan was daar 'n ooreenkoms gedoen. Die rede hoekom daai ooreenkoms neergeskryf word is dat albei partye weet wat staan in die ooreenkoms dat dit hulle veilig kan bewaar dat hulle albei veilig kan voel en dan kom hierdie ooreenkoms. God kom stig hierdie ooreenkoms met die mens. Hy sê ek bring hierdie ooreenkoms tot stand met julle. Ek gaan julle God wees. Dan vra ek maar hoe gaan julle reageer op hierdie ooreenkoms? Die manier wat ons kan reageer is om te sê, maar ek wil jou dien, ek wil met jou in 'n verhouding staan. Want God het die eerste tree gegee en sê, maar ek wil met julle in hierdie ooreenkoms. Wat so mooi is van hierdie kontrak en hierdie ooreenkoms en hierdie verhouding, hoe jy ook al daarna kyk, want dis wat dit anders te maak is enige ander manier wat ons dit kan verduidelik in hierdie wêreld. Dis nie te sê ons as mense maak ons keuse om ons rug op God te draai en weg te beweeg dat hierdie verbond, hierdie verhouding ewe skielik ophou bestaan of nie meer daar is nie. Dis juist hoekom God se genade so groot is, want hy bly met sy hande oop staan, hy bly met die Heilige Gees aanklop. Sodat ons kan terugdraai. En hy wat daar staan en wag vir ons om met ons in hierdie verhouding te staan. En dan sien ons ek sal my verbond met jou sluit. Ek sal my verbond met jou sluit en baie mense uit jou laat voorkom. God maak hierdie beloftes met Abraham. Hierdie God wat met hierdie verbond met hom sluit. Abraham was 'n bevoorregte man. God het vir hom hierdie beloftes gemaak van die baie nasies. En ons weet in Genesis 12 het hy dit gesê, ek sal jou groot nasie maak, ek sal jou seën en jou naam van groot betekenis maak en jy moet tot seën wees en ek sal seën wie jou seën en vervloek wie jou vervloek en ek sal al die volke van die aarde geseën wees en hy het dit ook bevestig in Genesis 15. Hierdie besondere verhouding met Abraham en God gehad. Wat dink ek oor hierdie beloftes wat God met Abraham het? Abraham is 99. God maak hierdie beloftes en dis net te groot vir Abraham se denke. Hoe gaan dit moontlik wees vir God om 'n nasie uit my te laat voortkom? Al Abraham en Sara het op 'n stadium 'n plan gemaak en hulle het die slavinnetjie het hulle by Abraham laat kuier en Ismael is daaruit gebore. En toe het Abraham gedink maar miskien uit Ismael gaan hierdie geslag voortkom wat ons is al altyd 99 jaar oud. Jy sien, hulle wou God se groot mag, groot God se groot beloftes beperk deur hulle gedagtes. Nooit kon dink maar vir God is alles moontlik. Daar's niks onmoontlik vir God nie en ons moet hom nie beperk volgens ons dink van wat God kan doen en nie kan doen. En God het hom geseën. En toe God met hom in hierdie verhouding staan, toe verander hulle name, want dis wat gebeur wanneer God met jou hierdie verbond sluit, wanneer jou pad met God sluit, kry jy 'n nuwe identiteit. Hulle name verander, want dis 'n nuwe verhouding, dis 'n nuwe ooreenkoms, is 'n nuwe toekoms en die naamsverandering, jy gaan van naam Abraham wees, na naam van Sara wees, jy word deel van God se toekomsplan. En nie net alleen dit nie, daar word ook 'n verbondsteken gegee, die besnyding. Nie vreemd gewees nie wel van daai tyd nie, maar hierdie besnydenis was 'n teken fisies aan jou liggaam dat jy altyd sou kan onthou dat ek deel is van God se volk. Dit was nie sigtelik nie, dit was nou weggesteek gewees. Almal kon dit nie sien nie, want dit het nie saak gemaak aan ander mense nie. Dit was sodat jy kan onthou dat jy deel is van die volk van God. Dat jy deel is van hierdie verbond, dat jy deel is van die reis na die beloofde land. Nou waar sal die vraag wees, wat beteken dit vir my in 2021? Wat beteken hierdie hele gedeelte? Die antwoord is alles. Want in Jesus Christus het God daai verbond kom vernuwe. Wanneer ons bely ek glo in die Here Jesus Christus, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maag Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterwe en begrawe is, en op die derde dag weer opgestaan het, en opgevaar het, en sit aan die regterhand van God. Om te weet dat die Heer, dat in die Here Jesus Christus het God sy liefde kom sigbaar maak, hy het jou kom soek, en hy het jou kom red.
Hy het sy verbond vir ons kom uitbrei dat ons deel word van hierdie volk van God. Jesus het die troonkamer bestyg. Jou naam is in die boeke wel ingeskryf. Jy het deel geword van hierdie verbond van God. Hierdie verbond is vernuwe in ons Here Jesus Christus. Ons kry deel in hierdie beloftes. Hierdie ewige beloftes van God se woord wat ons veronderstel is om ons eie te maak en met ons hele lewe daarop te vertrou. Wat ons geloof veronderstel is om te versterk. Maar net soos Abraham, wil ons God ook beperk om God se krag en sy skepping en dit waarmee hy besig is, wil ons beperk volgens ons denke wat vir ons moontlik is en nie moontlik is nie. Wil ons God verkleineer en reduseer net tot dit wat ons kan. Eerder is om te glo hierdie woord van God en met ons hele lewe daarop te vertrou. Dan is daar die teken. Net soos wat hulle die besnijdenis gehad het, 'n teken wat nie sigbaar was vir die wêreld, maar 'n teken wat daar was om vir die wêreld te laat hulle geweet het hoe diep in hulle liggaam hulle deel het kon, het ons ook hierdie teken van die doop om te sê, maar ek is deel van iets groter as myself. Ek is deel van die volk van God. Dis nie daai water op my kop toe klein was, kan niemand meer sien nie, maar ek weet in daardie doop het God my gevat, het hy aan my identiteit gegee, is ek deel. En ek kan daar bly vashou. En dan, toe dit gebeur het, net soos wat Abraham en Sarah naamsverandering gekry het, om deel te word van hierdie nuwe verhouding, deel te word van hierdie reis, deel te word van God se nuwe plan, ons kry ook 'n nuwe identiteit. Ek wonder of ons al gedink het, jy word genoem kind van God. Ons almal is broers en susters deur die Here Jesus Christus. Sodra jy in hom begin glo, jy het 'n nuwe identiteit, jy het 'n nuwe naam. Jy's 'n kind van God. Jou naam het verander. Maar wat ons sien toe Abraham hierdie goed hoor, toe op sy knieë geval en hy God begin dien. En dit maak dat ons deel van die ooreenkoms, ons deel van die verhouding, ons deel van moet begin nakom. Lewe naby my en wees opreg. Ons moet naby God lewe, elke moment moet ons hom soek in alles wat ons doen, 24 uur. In die oggend se opstaan en ek bid en ek sê Here, die seën my dag en maak dat deur die leiding van die Gees, hoe kan ek jou loof en prys en skyn in elke situasie en die aand as ek gaan my kop neer lê, dink ek aan die dag wat verby is, hoe was God teenwoordig? Lewe naby my en opreg, ek kan niks doen om hierdie verhouding met God te bewerkstellig nie. Daar's niks wette en reëls en regulasies nie. Dis juist die verbond wat God daai tree geneem het en my deel gemaak het. Maar die woord van God as 'n riglyn, as 'n lamp op my voete, kan ek gebruik om te leef volgens wat God vir my vra in hierdie welkomheid is. En dan kom hierdie goue geheim in hierdie woord. Ons spreek so baie en dan dink ons, dan skep mense die valse illusie, maar jy moet uitgaan, jy moet die wêreld verander het, jy moet gaan herskep, want hierdie nuwe koers wat God met Abraham en Sarah ingestel, ons moet gaan 'n verskil maak in hierdie dorp en ons moet 'n verskil maak in hierdie wêreld. Niks strategie, niks planne, niks programme wat ons kan aanbied, kan hierdie gemeente van ons, kan hierdie dorp van ons, kan jou huishouding verander. Dit is die skokkende werklikheid vandag. Dit is die goue stoel. Niks. Die enigste verandering kan kom as God daai wêreld betree deur die Heilige Gees, kan daar 'n verandering in ons gemeente kom, in ons dorp kom, in jou huishouding kom, in jou werk kom. Net deur God, deur die werking van die Heilige Gees, kan dit daar gebeur. Die goue sleutel is wanneer ons begin bid en sê, Here, dit begin hier. Wanneer jy my begin by my herskep en jy by die lewing in my begin en ek begin besef ek is 'n kind van U en die verbond is van my werklikheid en dit begin by my familie uitbrand en so begin dit in die wêreld inbeweeg. Ons word deel van jou skepende lewende nuwe krag en mag wat in hierdie wêreld voortgaan. Ons weet jy's daar nie binne. Ons het gelees die Heilige Gees besig om te sig in hierdie skepping en besig te wees daar waar God se genade die wêreld betree. Ons wil deel word van hierdie God genade. Nie ons eie dade, nie ons eie werke, niks wat ons kan doen nie.
Ons word net heel, ons reageer soos Abraham, ons val op ons knieë. En sê, dankie Here vir jou verbond. Dankie dat ek kan reageer om jou te dien. Daarom wil ek vanmôre vir jou vra. Begin net by jou identiteit. Dink bietjie wie is jy vanmôre? Is jy 'n kind van God? Amen. Kom ons sluit dit. Ons Almagtige vir God, Here, wanneer ons vanmôre net nie kom kniel soos Abraham, weet ek, ons wil U probeer beperk. Maar Heer, dus ons is maar net mens. Ons is maar swak. En ons weet met al die aanvalle van die bose en alles wat in die wêreld gebeur, dan lyk dit soms vir ons net onmoontlik, buite ons beheer, buite ons vermoë om dinge te doen. Want dis juist waar U begin werk, Heer. Dis waar ons krag ophou en dis waar ons beperkinge ophou. Dis God se ding. Daarom mag ons nooit ophou bid nie. Daarom mag ons nooit op ons geloofsgemeenskap sê, O Heilige Gees, ons roep U op. Ons weet U kan 'n herlewing en 'n verskil maak in ons huise, in ons gemeentes, in ons dorp. En ons wil deel word van hierdie proses, want ons het kinders, ons het 'n toekoms. Ons wil groot maak in die weë van die Here. Ons wil leef van God se beloftes. Ons wil leef van God se verbond, hoe hy met elkeen in 'n verhouding wil staan. Daarom, Here, help vir ons dat ons nie die swak skakel is nie. Help vir ons dat ons nie deel word van die probleem nie, maar deel word van die oplossing, van die lig, van die genade wat in hierdie wêreld moet bly skyn. Dankie Heer vir soveel seëninge en dankie vir die reën wat so mooi val daar buite. Ons bid vir mense wat op hierdie stadium deur broegings gaan vir hulle gesondheid. Mense wat deur die rouproses gaan om te huil oor 'n familie wat gesterf het. Ek dink sommer aan Tanya en haar sussie en hulle familie vir die afsterwe van haar vader. Ek dink aan die Bauer gesin wat begrafnishou het Vrydag. Daar is soveel mense wat hierdie hartseer proses beleef het. Daarom bid ons Heer en ons weet in al daardie momente niks kan ons ooit van U liefde skyn, want U is die God wat saam met ons is. Ek bid dat ons daardie beloftes ons eie sal maak. Amen. Dit nou kom ons staan en doen ons die geloofsbelydenis en dan sing ons hierdie pragtige vers. Die 292 en net vers 1, my enigste troos. Ek wil nie, ek gaan hom eers vir u lees voordat ons hom sing. Kom ons staan eers dan doen ons die geloofsbelydenis. Bly staan en dan gaan ek die vers ons lees. Jota ons kan, Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die Heilige God, die vergifnis van sondes, die opstanding van die dood en in die ewige lewe. Amen. Hoor net hierdie woorde, so roerie wanneer ons dit sing vanmôre, maak hierdie woorde u eie. My enigste troos in lewe en dood is dat ek aan Jesus Christus glo. Met sy kostbare bloed het hy my vrygekoop. Dit is my anker, my vasgebou. Kom ons sing hierdie lied saam.
en die beskerming. Die Here sal tot die redding verskyn en die genade gee. Die Here sal die gebede verhoor en aan die vrede gee. Die drie-enige God is by u van nou af tot in alle ewigheid. Amen.